Nai Pretorius, graad 3K. Ek het groot geword hier in Randburg en ek was op Hoërskool Randburg gewees. My gunsteling gereg om te maak is 'n hoender gereg met lekker aartappels en groente. My gunsteling vakansie is definitief om Plettenberg Baai toe te gaan elke Desember. Ja, ek het troeteldiere, 2 Jack Russells, Benji en Jackie. Wat vir my lekker is om by Unika te werk is definitief die kinders en die ouers. En ons is 'n klomp baie oulike personeel, baie goed oor die weg kom.